Ons vat alweer pad, hierdie keer ongelukkig nie Namibië toe nie. Ons sou wat wou gee om dit te kan doen, maar ons kan nie almekaar so gelukkig wees nie. So ons is op pad Goudkop toe, daar naby Piketberg, vir die Engelse vriende en vriendinne. Redelinghuis, ons het ook nog gedink, hoeveel keer gaan 'n mens partykeers op naweke weg en die terugvoer met ons Namibië toer was nogals regtig waar baie positiewe mense 'n bietjie raad en advies gevra of wat jy ervaar. Hierdie keer is dit nou binnelands, ons eie plekkies naby. So Goudkop, deel op Piketberg gekry, wintermaande is baie goed, want almal gee 50% afslag. Ek weet nie hoekom hulle dit kan doen deur die jaar nie. Vir ons manne wat die beursies moet dophou. Soos huweliksherdenking, 31 jaar. Ons poog al 31 jaar om uit mekaar uit te gaan en nou ja, ons kry dit ook nie reg nie. So wat beters, gaan weg. Die plekkie waar ons gaan is 'n glamping plek. Ons gaan juis 'n bietjie oor hom ook vertel. Kos wat ons gaan maak, selfe gedagte soos maar met Namibië. Ek verwys almekaar Namibië toe want hierdie een is nou 'n bietjie nuut vir ons. So ons gebruik hom maar as 'n riglyn. Net so 'n bietjie terugvoer oor die toerusting as ou so ry en waarmee ons rekord. Ons gebruik die GoPro en nou 'n bietjie slimmer geraak met die recording want met Namibië het ons terwyl mense ry en die wind geraas, dan kan jy nie so lekker hoor op die GoPro self nie. So vir die wat juist daaraan dink, kan ek so 'n program maak as ek gaan toer, vakansie hou of na 'n plek toe gaan, soos Amanda geleer het, is maklik. Jy raak gewoond aan en sy het my verbaas op Namibië. As ek dit kan doen, kan enige iemand dit doen. Daar sy, amen. Gewone kamera GoPro, net nie jou groot kameras wat jy foto's mee gaan neem, is baie ongemaklik. Jou GoPro is die go-to ou tot in die water, is dit reën. Hy's net nie 'n lalig kamera nie, maar 'n mikrofoontjie sal werk, veral as jy in 'n voertuig ry, soos ek sê, want die geraas is 'n bietjie baie hard. Natuurlik het jy iemand nodig om die kamera vas te hou. Is moeilik as jy self ry, sit hom somewhere. Maar so dis moontlik. Jy kan jou selfoon ook gebruik. Die editing gedeeltes hier na dit op die GoPro maak dit net makliker met jou sagte ware. Met die selfoon is die voordeel, jy kan nou neem en gou 'n bietjie goed edit en post. Maar nou as die 3 dae klaar is, sit jy alles bymekaar en jy vertel jou storie en dis juis waaroor ons in gaan. Dis ons storie. So dit wat jy nodig het om jou trip vas te vang en vir mense buite te gee, is eintlik maklik. En jy hoef nie bang te wees om voor die kamera te praat nie. Daar's programme wat die ouens net fisies die GoPro hou en die natuur afneem of die area afneem. Ons het gister na een gekyk en riem vasmaak. Die persoon het glad nie gepraat nie. Ons weet ook nie wie die mense is nie. Hulle het net die plek gewys. So whatever jou approach is wie jy is. Op YouTube sê mense ook baie, jy moet die approach hê, jy moet jou program so maak. Ons het by Namibië geleer, ons is wie ons is en ons vertel die storie soos ons is. En ek dink dit is juist die goue een. Dit wat jy daar uitbring moet jy self wees. En soos nou man ook vanoggend sê, dis nie make-up opsit en hare regmaak en doilie, dis dit mos nou nie julle nie. Leer jy soos jy gaan met die program verseker, maar dit vat ook tyd op. Jy moet ook as jy klaar is gaan edit. Maar terwyl jy ry, is daar altyd ek gou dit vasvang of wat neem jy af wat die kyker wat jy soek as mens die storie bring. Want hierdie pad wat ons nou ry, ons ry Mamasbury, Moreesburg, Piketberg, draai weg, het baie mense seker al baie gery. So sonder om die program vervelig te maak, hoeveel tyd vat jy om die pad af te neem of sê nou maar winkeltjie langs die pad. Dit sal jy leer. Vir ons is dit nie te veel van die pad wys nie, maar ek wil ook weet as ek na 'n program kyk, eers die pad lyk so of as nog as jy moeite werk om by daai passtaatjie te stop. So 'n klomp dinge saamgesê. Miskien is dit ook nou die begin van ons vir die pad vorentoe juis om inhoud deur te bring. As mens uitgaan vir die naweek, waarever jy gaan. Dis moontlik, so ons gaan dan nou 'n bietjie agteroor sit en rus. Dis dan nie so ver se ry nie. Piketberg is 2 ure af.
Chef Amanda se kook en geniet aand hier by Goudkop. Ons het hier 'n Amarula besigheid, maar voor ons daarby uitkom, ons is 'n bietjie bevoorreg vanaand. Die hele kampterrein is ons eie. Die hele kamp. Kan jy Hier waar ons nou is 'n binnebraai waar dis 'n binnebraai. Ons plekkie buite is bietjie in die wind, die weer is bietjie die mekaar. Ja. En hulle het vir ons gesê, maak gebruik. So, ons het gesê ons gaan 'n bietjie praat oor die kos wat ons gaan maak. Hier's vanaand 'n heel nuwe menu wat ek ook glad nie eers ken nie. Nee, nog So, ons nooit het gemaak nie. Amarula patats en dan gaan ons 'n snoekie op die vuur gooi. Ja. Kom ek vat ons aan na die vuur toe en dan gee ek oor na 'n chef Amanda toe. Take the guilt out of your listening pleasures by indulging in what you love with Brilliant. Download and listen to ad-free music. So it's even easier to tune in to En die gaan ons. Hallo julle. Okay, vanaand maak ons lekker Amarula patat saam met hierdie snoekie wat Charles op die Culinary nou gaan sit. So wat ek maar net gedoen het hier, kan julle sien dat ek 'n bietjie patats gesny. Ek gebruik vanaand die resep sê actually die patat met die rooi skilletjie. Maar ek maak vanaand die oranje een. Ons gaan maar kyk hoe uitkom. Ek het hierdie ouse orange ene premium sweet potatoes. Het ek by Checkers gekoop. So ek sny hom nou met die skil, ek het hulle lekker skoon gemaak. So ek sny hulle met die skil, nie te dik nie. Ja, gewoonlik sal ek hulle dikker sny, maar ek sny hulle dunnerig. En dan sit ons hulle net in hierdie foliepakkie wat ek gemaak het. Ek gaan nou vir julle wys. Sy. Dan gooi ons hulle in hierdie pakkie in. En dan gaan ek nou net 'n klein bietjie sout die resep. Ek dink nie ek het dit in die resep gesien dat mense 'n bietjie sout insit nie, maar ek voel ek moet maar so klein bietjie soutjies insit. En dan gaan ons suiker oorstrooi. Hulle sê moenie skaam wees met die suiker nie, so 'n bruin suikertjie sê hulle. So ek gaan nou suiker oorstrooi. Maar sy en dan gaan ons die beste gooi, 'n bietjie Amarula. Nou nie die ware Jakob nie, maar hy is nagenoeg. Lekker Amarula oorgooi. Hoeveel? Met liefde, my man. Ek weet nie hoeveel ons gooi net. Hulle sê soveel as wat jy wil, so. Dat alles nou net lekker gedous is in die Amarulaatjie. Ek sal sê nie te min nie, want hy moet daarom bietjie stoom daarin, so ek sê. En dan gaan ons hom lekker, moenie eers probeer om margarien op hierdie te sit. Jy sit regte egte botter op. So, lekker botter wat jy in blokkies gesny het, gaan ons so oor hom gooi. Dit is salted botter, ja. So, miskien was dit nie nodig vir die sout nie, maar ek hou maar van 'n bietjie sout daarin. Jene my man. Sê maar 3 eetlepels sal ek sê. Daar gaan hy. En dan probeer ons hom nou so bietjie toemaak. Ek wonder of ek genoeg Amarula hier op het, julle. Ek gaan nog 'n bietjie Amarula gooi. Ek wil nou net sê, kan mens ooit genoeg Nee. Amarula op die voet Nee. gooi? Ons weet nie, ons gaan uitvind. Ons gaan uitvind. Okay. So wat is die doel van Amarula? Hy moet 'n nattigheid gee, want anders gaan hy nie stoom daar. Hy moet stoom daarin, basies. So dan maak jy nou die hele pakkie toe, dat die besigheid nou nie uitloop nie, maar ook dat probeer dit in 'n enkel laagie hou, dat hy nou nie op 'n hoop is nie. Ek gaan hom nog 'n stukkie opsit. Ek het nie genoem nie, maar ek het die besigheid gespuit. Die binnekant het ek gespuit met 'n bietjie spruinkoek om te sorg dat hy nou nie gaan vasbrand nie. En ek weet nie, my ma het my altyd geleer jy hou die blinkkant binne van folie. So ek weet nie, ek doen dit maar altyd so dat die blinkkant binne is. Dis nie die blinkkant binne. Die blinkkant binne. En ja, daar's jou pakkie. En dan gaan ons hom vuur toe vat. Gaan sy.
en hom op die roostertjie sit. En dan gaan hy. En dan sal ons kyk hoe hy uitkom. Nou sê. Ja, ek sal sê hy moet so ek sal sê 'n uur gaan. Ons kyk so na 'n halfuur, gaan ons hom toets en kyk, maar ek sal sê hy moet so 'n uur op die kolle wees, ja. En dan draai ons hom so elke 15 minute sal ek sê. Moet ons hom so draai gee, ja. Hallo julle. Ek maak vanaand saam met die patats 'n lekker braaibroodjie vir ons. En hierdie braaibroodjies noem ek Wilna en Dip se braaibroodjies. Toe hulle vir ons 'n bietjie geleer van dat mens braaibroodjies met hierdie sandwich squares kan maak en dit is flippend lekker. So ja, hulle het vir ons dit geleer, daarom noem ek dit vanaand Wilna en Dip se braaibroodjies. So, dis eenvoudig, daar's absoluut niks aan nie. Ek het 'n bietjie gewone ek het die wit enetjie gebruik en ja, ek het 'n bietjie butter daarop gesit en dan gaan ek maar net 'n bietjie kaas daarop sit. Dis regtig die mees tradisioneelste een wat jy kan kry. Niks souse en sulke goedie. Net 'n bietjie kaas daarop. En ek hou mos maar van die wit cheddar kaasie. So ja. Geen nog lank wees. Simply the best. Okay. Dan sal ek sê die uitjie, die rooi uitjie. Ek hou van rooi ui. Hy's 'n bietjie sagter as die wit uitjie. Net opgesny. En so klein bietjie op daai een. So dun as wat jy kan sny. En dan die tomatietjie. Ja, en dan net so 'n bietjie sout en peper. Lekker swart pepertjies. Ja. En dis dit, julle. Dan maak jy maar net toe. En dis dit. Beautiful. En nou gaan ons op die kolle sit en dis perfek. Daar's hy. Sien wat gaan hier aan jou. Oké. Daar gaan ons. Perfek. Dit lyk reg. Ryk lekker. Hallo julle. My beurt om chef te speel. 'n Man het nou klaar die Amarula patat, né? 'n Patat en 'n Dip en Wilna se braaibroodjie wat daar op die vuur is. Ek gaan 'n snoekie opgooi. Een wat klaar gevries is. Daar's natuurlik niks beat 'n vars snoek nie, maar dis die tyd van die jaar wat ons nou snoek kan kry nie. So ons het by is dit Pick n Pay of Pick n Pay en fruit en veg verkoop. Nee, ek lieg. Checkerson. Hoe ek met 'n gevriesde snoekie werk, jy moet hom nie heeltemal ontdooi nie. Hy moet so 50-50 wees, want jy kan 'n gevriesde snoek op die kolle gaan sit. Jou kolle moet nie baie warm wees nie. Voel die ondersit, so die hitte is nie so rof nie. Hy kan 'n bietjie laer wees. So niks fout met 'n gevriesde snoek nie. Was hom af voor die tyd, maak hom skoon, druk hom droog met 'n bietjie papier. Wat mens daai papier? Ander papier. Ja, ander papier. En dis hoe die ou lyk. Daar's die boks. Ready to grill. Lyk altyd natuurlik baie mooi daar op een. Daai is 'n barbecue besigheid. Ons gaan hom op die kolle gooi. Jy sien ou snoekie, nee, lekker size vir 2 mense. My voorbereiding is nie, ek hou nie van 'n klomp spices of jam wat mense opsit nie. Elkeen het sy eie smaak. Ek hou daarvan. Sou daarvan botter, garlic, suurlemoen wat ons net so 1 suurlemoen ouetjie wat hou uitdruk. Maak hom voor die tyd warm. Hier waar ons nou is, som op die vuur op die kolle gesit of in die mikrogolf. Nee, jy moet nou in die pot wys. Dis hy, dis die sousie wat ons boor smeer op die snoekie.
sout na smaak, onthou net baie van die snoek is reeds gesout as jy hom kry. Was hom af dan voor die tyd. Want party mense gooi nog sout by voor hulle hom afwas en dan is hy's net te souterig. So was hom lekker af, maak hom droog. My voorbereiding dan is, ek vat die sousie. Ons het nou nie 'n kwassie vandag nie, Quasimodo. Vat hom net en gooi hom sommer net, soos hulle sê, drizzle hom lekker oor. Die ruggraat gedeelte, vir my van die lekkerste gedeeltes. Die hele idee is dat die snoek nie moet vassit as hy braai nie. Ons sit hom nou wel op die foelie, wat dit makliker maak. Daar is die ou gewax, bobbetje ankel. So, die hoeveelhede wat ek gebruik. Na smaak, hallo, ek Met liefde. Ek moet net my videograaf net Wie wat? Ek wie die program nou aan. Dis perfect, jy gaan sien. Daar is die knoffelbesigheidte. Moet so 'n paar van die vampires weghou. Hierdie besigheid is lemon and herb spread. Ook na Van smaak. food lovers? Ons promote die food lovers die hele borg. Ja, ek sien man. So, daai besigheid by, dis maar net die idee. Net laat hierdie ou nie moet vassit nie, maar hy gee dan ook 'n smaakie aan jou snoekie. Met 'n herbie ook. Waar is ons olie? Ek het nie gebring nie. Cinnamon. Alla, boter in, sê jy die olie. alla wie ook al die chefs daar. Alamanda. Alamanda. En jy kan hom so 'n bietjie drizzle. Party mense sny die suurlemoen sulke skywe. En sit hom op die vis, maar hy maak vir my sulke vlekke op die snoek wat ek persoonlik nie van hou nie. Maak jy ou toe die velgedeelte. As hierdie ou nou gesmelt is, ons gaan hom nou smelt op die vuur. Hier. Ons gaan hom nou smelt op die vuur. Dan smeer ons die snoek net lekker laat hy nie vassit nie. Met hierdie besigheidte wat boop is, jou olyfolie is verkieslik. Ek hou nie van die gewone olies nie, want hy maak so half 'n skifseltjie van die olie. So 'n goeie konsentraat, goeie olyfolie is die ou wat die ding doen. Tyd toe. Right, so die oukie het nou lekker gesmelt sommer op die vuur. Die gedagte gaan wees nou om hierdie gedeelte lekker net ook sommer te drizzle. Weereens, dit maak dat hy nie vassit nie. Elke ou het sy eie metode hoe hy hom ook al wil hê. Jy maak hom wat vir jou die lekkerste is. Nou kan jy sien hy is daai kant en daai kant sommer lekker opgesit. Nou van nature braai ek nie snoek op foelie nie. Maar ons gaan hom sommer vanaand op daai gedagte probeer. Ek hou ook nie van die goed nie, is my kunsmatig, maar die regering van die dag wil hê ons moet hom spuit. Sit hy op. En dan gaan hy. Nou moet my videograaf my net volg. So lank moet die snoek braai, die gedagte rondom 'n snoek, so 20 minute, hang af van die hitte. Hierdie hitte is, soos ek sê, is baie naby aan die snoek. Gewoonlik moet dan so entjie hoër wees as wat hierdie ou is. Maar 20 minute, sal net maar wys, as die snoek verkleur, daai kleur so lekker witterig raak, en jy vat 'n mes en jy vlek hom, nou vlek so oop, dan weet jou snoekie is reg. Actually vir enige vis. Soos hy nou braai, ons gooi niks anders op nie, daar is nie spices en goed wat ons opgooi nie, want jy vat die natuurlike smaak van die snoek weg. Dit wat hier op is, weer eens, vir ons is meer as genoeg. En dan eet jy hom na smaak, soos jy hom wil hê. Suurlemoen, hy breek daai vetterigheid partykeers en hy breek die daai botter en die garlic, maak hy so 'n bietjie wat hy opbreek vir jou. Maar dis alles smaak soos jy dit wil hê. Gedagte is as jy 'n snoekie eet die ou net lekker. Weer eens bewys, jy kan 'n gevriesde snoek braai, nie heeltemal gevries nie. Gedagte is jy moet hom so 'n bietjie onvries, haal hom so 2-3 ure voor die tyd uit. En soos ek sê 50-40 of 60, ja 50-40 werk, 60-40 onvries. Gooi jy op of sonder die foelie of net op die kole. Sorteer hom met die hitte en eet hom soos hy kom. Ons gaan nou die besigheid wys. Hallo julle.
Ja, sy eindproduk. Na 20 minute, een keer so omdraai en sy sousie, is jy al reg. Tiffin wil na sy broodjie, lekker ou vars Weskus snoekie met, hallo julle, sy patat, Amarula patat. So werk die besigheid. Net so. 'n Lekker, winderige, natterige besigheid vandag. So die kompleks self bestaan uit 4 van hierdie klein oudjies, dubbelbed en dan in jou enkelbedjie binne, toilet, stort, manne sit met gas, jou gewone setup, en jy kan maar die stort oopdraai, hy is warm. Jou glamping gedagte, baie netjies, eenvoudig, daaronder kan nog blykbaar karavane of tente staan. Dan is daar 2 groot huise, groot eenhede, waar 8 mense kan inslaap, en die ou sê die mense hier sommer die hele area uit. 2 groot huise en dan die 4 kleintjies, en daar is jou groote. Tentstaanplekke met sy kragplekke, daar is 1, 2, 3, 4, 5, 6, soos dit vir my lyk, met jou braai. Daar is jou buitetoilet en storte, ek dink dit kan nog as 'n bietjie koud raak. En dan die binnegedeelte hier is daar 3 of 4 slaapeenhede, wat net 'n bed binne het, en dan het hulle ablusiegeriewe wat hulle deel. So dis so 'n hele close setup. Hierdie is jou toilette. Daar is jou storte. So daar is 1, 2, 3 slaapeenhede. Met jou swembad. En dan het hulle kombuisie wat hulle deel, kan jy nie lekker daarin sien nie. Met 'n lekker onthaal area. Binnebraai.
saam met jou view. En saam met hom kan jy dan ook by die groot braai area uitkom. Ja, voor ons by die groot braai area uitkom, dan kry jy ook hierdie gemeenskaplike braai area. As mens dit so noem, baie cozy met jou pizza oond. Daar gaan maar 'n groot pot hou. En waar ons gisteraand gebraai het om 'n bietjie uit die reën uit te ontsnap, is die kroegarea. Lekker beskut. En dis jou view. Aardappels in 'n kraaf braai bag. Ons gaan hom op die vuur toets. Kraaf op die vuur. Popcorn tyd met 'n kraaf braai bag. Ons gaan dit hier ingooi en op die vuur sit en kyk of dit werk. So, vat 600 popcorn pitte wat ons afgetel het. Gooi in die sak. As dit nie 'n koekie se klou hoe die besigheid gaan uitkom nie. En sit hom op die vuur. Nou gaan ons kyk of hy pop. Brand amigo. Nou, ons sien. En dit moet nou weer Ja.